Liewe 2025. Jy was 'n rollercoaster. Die jaar het met baie opwinding en versigtige onsekerheid begin. Ek het drome en doelwitte gehad, albei wat baie vinnig met 'n lisensie, matriekraad en vriendskappe gerealiseer het. Ek het vrese en angs gehad. My lewe het oornag verander in 'n warrelwind van hoofpynne, slapelose nagte en eksamens wat op my wag. Jy het my nie saggies gedruk nie, maar eerder tyd saam tussen jou wrede hande gepers. Jy het vir my duur lesse geleer. Lesse van genade, lesse van eensaamheid, lesse van sukses, lesse van die lewe wat vir ewig by my sal bly, maar waarop ek my vinger nooit presies sal kan sit nie. Al het jy my met lewenslange letsels gelos, het jy my ook geleer om altyd vir die silwerrand te soek. Dankie vir die jaar wat jy was en die mense waarmee ek dit kon deel. Dit is nie 'n jaar wat ek maklik sou oordoen nie, maar dit is wel een wat in my brein ingeprent sal bly. Die tyd waarna ons so uitgesien het, het gekom en gegaan. Nou is ons bewus van ons onrealistiese verwagtinge wat jaar na jaar sal herhaal. Ek sê totsiens met 'n glinster in my oë en 'n droë laggie in my bors. Dit is nou tyd om my aandag op my volgende tree te sit en jou in my argiewe te bære. 2026 wag op my en ek is van plan om hom met albei hande vas te gryp.